Goeiemôre en weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oggend oordenkingtyd saam. Dankie dat jy hierdie week saam met my spandeer het waar ons ek glo gegroei het in ons denke rondom gehoorsaamheid. Ek en jy moet groei in ons dadelike vinnige gehoorsaamheid. As die Bybel dit sê, glo ek het, doen ek het, leef ek het. Hoekom? Want ek is lief vir God. Ek is lief vir Jesus, 'n rabbi loop voor en praat en 'n volgeling luister en doen. En ons is volgelinge van Jesus. Nou, hoe gaan ek en jy dit reg kry? Jesus het dit in die begin van Johannes 14 gesê, ek het dit net nie in die begin gelees nie, ek het sy antwoord geskiep in die ander versies gelees, maar volgende gaan ek vir jou die antwoord lees. Hoe gaan ons dit reg kry? Johannes 14 vers 15 tot 17 sê, as jylle my lief het, sal jylle my opdragte gehoorsaam. Heel week daaroor gepraat. En nou sê hy, en ek sal die Vader vra en hy sal vir julle 'n ander raadgewer stuur om vir altyd by julle te wees. Dit is die Gees van die waarheid. Die wêreld is nie in staat om hom te ontvang nie, omdat hy hom nie sien of ken nie. Maar julle ken hom egter, omdat hy by julle gaan bly en in julle gaan woon. Jy sien die sleutel tot gehoorsaamheid is die inwoning van die Heilige Gees. Die Heilige Gees, die Gees van waarheid, die Gees van Christus, die Gees van God, help jou om gehoorsaam te wees. Die Heilige Gees laat jou onrustig voel wanneer jy sonde doen. Die Heilige Gees kla jou aan. Hy laat jou weet, dit wat jy doen is nie reg nie, en jy weet het, ek weet het, ons allemaal weet het, wanneer die Heilige Gees hier binnen sê, nee, 'n Christen doen nie dit nie. Maar ek en jy het ook al geleer om hom dood te druk, om hom te demp, om hom te blus, soos wat die skrif sê. En daarom moet ek en jy vandag opnuut besluit, praat Heilige Gees, leer my Heilige Gees, lei my Heilige Gees, en gee my krag om die Vader te gehoorsaam. Johannes 14, jy kan het self gaan lees, is 'n hoofstuk van, as jy my lief het, sal jy my gehoorsaam wees, en ek sal aan jou groter goed wys en doen, maar die manier hoe jy het gaan reg kry, is ek gee vir jou die Heilige Gees. So, wat van ek en jy bid volgend, Here, meer van die Heilige Gees, vergewe my waar ek nie geluister het nie, Heilige Gees kom help my, om gehoorsaam te wees aan die Vader, kom ek en jy bid het saam. Hemelse Vader, baie dankie dat U ons nie oorlaat aan ons eie vleeslike self nie, U laat ons nie oor aan ons eie krag en selfbeheersing nie, maar U sê, ek gee vir julle my Gees, ek gee vir julle die Gees van die waarheid, Gees van liefde, ek gee vir julle God die Vader se Gees, en hierdie Gees is 'n Gees van krag, liefde, selfbeheersing, gehoorsaamheid, die vrug van die Gees. As die Gees van God in jou woon, sal jy beter doen met jou gehoorsaamheid. Ek wil sê, kom Heilige Gees, wys my waar ek verkeerd doen, praat met my, leer my, rig my lewe, verander my Heilige Gees, ek wil gehoorsaam wees. Dankie daarvoor, Here, dankie dat jy ons help, dankie Heilige Gees dat jy my help, dat ons meer gehoorsaam kan wees aan die Vader, in Jesus naam, Amen. Baie dankie liewe vriende, onthou môre ons eredienste op die platform, volg het saam met ons, groei saam met ons, as volgelinge van Jesus Christus. Die Here seën jou, ek sien jou weer. Trotsgeborg deur Evergreen Tuff.